kroonseries beskik oor 'n baie wye reeks stroppe. Ek gaan begin deur te noem dat ons het die basiese behoeftes wat ons aanspreek vir die spesie hengel. Ons het varswaterstroppe, meer spesifiek rietvlei. Ons sal ook op 'n stadium in baie diepte ingaan oor die bou van die paternoster of die boerstroppe. En dan is daar ook die 4 of 5 basiese seestroppe wat jy nodig het om by die rots en strand te kan hengel. Vandag gaan ons fokus op spesifiek die rietvleistroppe wat deur die maatskappy vervaardig word. Die rietvleistroppe wat deur Twin Series vervaardig word, wil ek hier moet fokus op die eerste een is die snoer van die hoekies. Kyk daar presies, dit word gesnoer soos wat al die kompeterende hengelaars doen, so dis van baie hoë kwaliteit. Die swobeltjies word ook gebind op dieselfde wyse. Belangrik wat ons gedoen het om al die hengelaars te akkommodeer, ons het 'n small, 'n medium en 'n large strop gebou en vir die minder bedrewende ouens of manne wat kla dat hulle gewoonlik die balle afgooi, het ons hierdie springkie buite om gevestig. Die balletjie binne op die pypie kan op en af skuif, so dit maak ook die weerstand wanneer die vis gehengel word baie ligter. Die afstand tussen die swobeltjie en die hoek is 12 cm soos die standaard lengte is. Die skatlyn van swobeltjie tot bo by die boonste knoopie is 22 cm. Dis stroppe waarmee enige hengelaar homself kan vereenselwig. En dan het ons net een standaard groot hoek. Ons het ervaar in Suid-Afrika dat die mees gemiddeldste hoek wat deur al die hengelaars gebruik is en hulle mee kan vereenselwig is 'n nommer 3 hoek. Dis ook 'n hoë kwaliteit materiaal gemaak, baie skerp en ek kan nie onthou dat iemand al gekla het dat hierdie hoeke hulle teleurstel nie.